Die hemel is die Heer en sy glans is soos kristal. Goeiemôre gemeente, baie welkom hier by Mosaïek. En ek vertrou dat die voorsang vir u al reeds geestelik baie beteken het. Ons praat 'n bietjie oor die DNA van ons geestelike lewe. Nou 'n paar maande, 'n paar jaar gelede, is 'n man wat 30 jaar terug sy vrou vermoor het, skuldig bevind aan moord, omdat die nuwe manier waarop hulle met DNA werk, het hulle hom toe gepinpoint dat hy haar vermoor het, 30 jaar later. Wat het verander? Die tegnologie het verander. En ook in ons, wanneer ons tot bekering kom, gebeur daar 'n nuwe tegnologiese DNA verandering wat hier binne in my plaasvind. En is ek nie meer die ou mens nie, maar ek is 'n nuwe mens. Mense kyk na jou en sê, "Haai meneer, dis nou al amper 1 uur en ons het jou nog nie een vloekwoord gehoor sê vandag nie. Wat gaan aan? Wat het gebeur?" Nee, ek het 'n nuwe DNA gekry. Nou sê 1 Korintiërs hoofstuk 1 vers 30, "Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid uit God, geregtigheid en heiligmaking en verlossing." Nou maar 'n klomp goed wat daar plaasgevind het met hierdie DNA verandering wat daar is. Nou ek het die vorige keer vir met julle gepraat oor in Christus is ek. In Christus is ek. En toe het ek 'n klompie goeders vir u genoem. Wat is ek in Christus? Wat is hierdie DNA in Christus? Maar vanmôre wil ek vir u sê, ek is ook. Is dit nie grand? Ek is ook ryklik geseënd. Ek is die geseënde van die Here. My DNA praat van 'n geseënde van die Here. Ek is 'n koningskind. En nou sê 1 Korintiërs 1:5, "Want in hom het God julle in alles ryklik geseën, veral in die gawe van die woord en kennis." Wow! Ons is ryklik geseën in kennis en in die woord van God. En dit is wat my DNA sê, dat my kennis is uit die woord van die Here, en dit maak my 'n geseënde. Toe die duiwel die Here Jesus daar in die woestyn versoek, het die Here nie gekom met vreeslike teologiese verduidelikings nie. Al wat hy gesê het, dit staan geskrywe. En dit maak my en jou DNA so besonder, dat ons het nie nodig om 'n debat te voer nie. Ons is nie nodig om 'n filosofiese denke te hê nie. Al wat my DNA sê, ek is ryklik geseën in die gawes en die kennis van die woord, sodat ek kan sê, dit staan geskrywe. Dit staan geskrywe maak dat ek die oorwinning kry, dat ek die oorstap kry van 'n oorwinnaar, want die woord is kragtig. Die woord van die Here is magtig. Petrus sê, "Silwer en goud het ek nie, maar in die naam van Jesus." En daai man staan op. U sien, ons ryklike seën is nie silwer en goud nie, maar die naam van Jesus. Ek is ryklik geseënd met die woord. En die woord is dit wat my bemoedig. Dis die woord wat my aanmoedig.
Dis die woord wat vir my daardie sterkte gee om te staan en te hoor dat die Here sê, wees sterk, held. Wees sterk, held. Ryklik geseën. Vanmôre, ek is ook ryklik geseën in die woord van die Here. Dan in 1 Korintiërs 6 vers 11 sê dit, ek is vrygespreek deur die Here Jesus. Jy weet, wanneer jy in die hof staan en daardie landdros of die regter slaan sy hamertjie so en hy sê, ek bevind jou onskuldig en ek ontslaan jou. As jy daar uitstap, is jy 'n vry mens. Niemand kan niks aan jou doen nie, want die regstelsel het jou vrygespreek op dit waarvan jy aangekla was. Nou ek het nou ander dag gehoor, hulle sê, dit is nogal moeilik om in die hof te trou, want wat as die regter die saak uitgooi? So, dit is so lekker om te weet, dat in die Here word my saak uitgegooi. Wanneer die duiwel kom om my aan te kla voor die Here, dan sê hy vry gespreek. Vry gespreek. Die saak is uit die hof uitgegooi. En dit is hoekom ek ook nie by howe verby ry nie. Want ek is bang, net as ek al verby ry, gooi hulle 'n saak uit en dan breek my kar se ruit. So, maar dis wat ek en u vanmôre kan 'n bietjie 'n glimlag gee. Ons is vrygespreek. Net soos toe daardie dag daar in die hospitaal. Daai oorgawe, daai vrede bring, daai gelukkig. Ek het nog nooit 'n ou gesien wat vrygespreek is in die hof en buite staan en huil nie. Nee, hy jump daar rond, lyk soos 'n ribbok wat op die berge rondhardloop. En ek en u kan vanoggend soos ribbokke ronddans. Want ek is ook vrygespreek. Daar's nie meer 'n klagstaat teen my nie. Deur die klagstaat is deurgetrek, terugggetrekte saak. Vrygespreek. Onskuldig ontslae. Fantasties. Maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. 1 Korintiërs hoofstuk 6 vers 17. Ek is ook een met God. Dit is 'n baie lekker om te sê ek is een met God, maar dit gee 'n groot verantwoordelikheid, want nou moet ek optree soos die Here. As ek een is met die Here, dan praat ek soos die Here. Ek loop soos die Here. Ek dink soos die Here, want ons is mos een. Mense wat nou al baie jare lank getroud is. Ek weet baie keer, as ek in die huis gekom het, en dan sê ek vir Daphne, weet jy wat, ek is vandaan nou so lus. Dan sê sy vir pannekoek. Of vir sop, of wat ook al. Want ons was so een gewees, dat ons amper mekaar se gedagtes kon lees. En dit is wat dit so lekker maak met kind van God te wees. Ek is een met die Here. En nou sê die Here, nog voordat jy 'n woord gespreek het, ken ek dit geheel en al. So een is ek met die Here. Ek wil nog bid. Dan die Here al klaar geantwoord. Daar was 'n man wat eendag sy getuienis gegee het op Radio Kansel. Hy sê, hy sit in die kerk. En die prediker praat oor God het met hom gepraat. En die Here het gesê, hy moet A, B en C doen. En hy sit daar, en hy sê, Here, wil jy nie ook so met my praat? Want hy nou nie besef het, hy is een met die Here hoor hom. En toe hy uitstap, toe sê die Gees van die Here vir hom, gaan koop 'n pint melk, 'n brood, en nog so 'n paar goedjies, en jy gaan dit aflaai. En hy stop by die winkel, hy stap en hy dink, okay,
As dit nie die Here was nie, dan kan hy dit ten minste by die huis gebruik. En hy koop die pint melk en die brood en so meer en so meer. En hy ry op pad huis toe, sê die Gees van die Here vir hom, draai hy links. En hy draai links. Ry 'n paar blokke, die Here sê draai regs, hy draai regs. En hy sê stop. En hy sê, die Here sê vir hom, nou klim uit, daai huis daar, gaan gee hierdie goed vir daai mense. En hy stap op, en hy klop. Die man maak die deur oop, hy sê, meneer, ek wil nou hierdie goed vir jou gee. Ek hoop nie, ek is 'n verleentheid vir jou om hierdie goed vir jou te gee nie. Maar dis wat gebeur het, hy vertel sy storie. En die man wat die pakkie moet ontvang, begin huil. Hy sê, meneer, jy sal nie glo nie. Ek het net amen gesê, toe klop jy aan die deur. En ek het net toe vir die Here gesê, Here, my kind het nie melk nie, is 'n baba, sit nie brood nie, en dan sit nie dit en dit en dit nie. En hier kom jy, en jy kom lewer dit af. Een met God. Nog voordat daai man beginne bid het die Here al hierdie kant georganiseer, dat die man die goed kan koop, sodat by die tyd wat hy amen sê, die deur kan klop, nee. Ek weet nie of ek Dominee Attie ooit vir jou vertel het van Dr. Barry Hertzog Prinsloo nie, wat Amerika toe gegaan het nie. Miskien moet ek toch vir jou sê, as jy in Christus is, hoor hierdie getuienis. Dr. Barry Hertzog Prinsloo was die rektor toe ek 'n student was. Nou vertel hy eendag, hy sê hy sit in sy studeerkamer, en die Here sê vir hom, pak jou goed, gaan Amerika toe. En hy gaan uit die studeerkamer, en hy sê vir sy vrou, ek gaan Amerika toe, jy moet my lughawe toe vat. Sy sê, Barry, jy het nie eers 'n vliegtuigkaartjie nie, jy het niks nie, ons het nie eers geld nie. Hy sê, die Here het gesê, ek moet. Hy pak sy goed, hy sê, vat my lughawe toe. En hy gaan daar en staan in 'n queue van 'n lugledery wat Amerika toe vlieg. Hier staan hy in die queue. Sy vrou sê, jy kan so hier staan, jy kan. Hy sê, die Here het gesê, ek moet gaan, ek staan nie. En dan, net toe hy sy tas so op die skaal neersit daar om in te boek. Kyk, by daai tyd het ek al lankal geloop, maar hy sit sy tas daar neer, en hier's 'n ou wat so op sy skouer tik. Hy sê, meneer, ek weet nie wie jy is en wat nie, maar die Here het my nou net gesê, ek moet my vliegtuigkaartjie vir jou gee. Jy moet Amerika toe gaan. Hier is my vliegtuigkaartjie. En daar klim ou Dok in die vliegtuig, en hy vlieg Amerika. Hy klim daar by die lughawe af, en hy stap daar deur die douane. Hy sê, Here, nou is ek hier, wat nou? En jy het net gesê, kom Amerika toe. En ek is hier. En hy sê, hy stap daar buite, hier staan 'n ou met 'n bord. Dr. Prinsloo. Hy stap na die ou toe, hy sê vir hom, meneer, I'm Dr. Prinsloo. En die ou begin huil. Hy sê, ek het vanmôre gebid en gesê, Here, ek kan nie meer met die bediening aangaan nie, dit is so moeilik, ek sukkel, en so meer, en die Here sê vir my, ek stuur vir jou 'n ou uit Suid-Afrika uit. Sending you a child of God man of God from South Africa to come and help your assembly for 1 month. Hy sê, en al wat hy in sy gedagtes sien is hierdie naam, hy kan dit nie eers uitspreek nie. Hy weet nie eers hoe om dit uit te spreek, hy skryf dit maar net neer. Hy sê, en hy kom lughawe toe, want die man kom ons nou van Afrika. Hy sê, toe staan ek by op die lughawe met my bordjie. Hy sê, ek kan nie eens die man se van uitspreek nie. Hy sê, en hier stap jy, en hier is jy nou. En hy sê, how do you pronounce your surname? Sê, Dr. Prinsloo. Weet julle wat? 23 uur voordat daai ou gebid het die Here al vir Dr. Prinsloo op die vliegtuig gesit Amerika toe. 23 uur, dat dit vat om te vlieg van hier af Amerika toe. Hy bid, en op daai oomblik, toe is Dok al
basies in Amerika, uit Afrika. Dit praat groot dinge, nee. Om een met die Here te wees. Die Here is so vir 'n mens voorsien. Voordat jy nog 'n woord gespreek het, ken die Here dit geheel en al. God is my geregtigheid, want hy het hom wat geen sonde geken het, sonde gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Dit is 2 Korintiërs 5 vers 21. My DNA sê geregtigheid. My DNA sê dat hier is 'n nuwe misdaadrekord. Hy's leeg. Ek het genade gevind. Verskoning. En in die Here het ek geregtigheid gekry. Ek het sanctification gekry, die Engelse woord. Is dit nie fantasties? Om te dink my DNA lees nie meer die DNA toe ek 'n ou man was nie. Die ou mense DNA is verby. Daar's nou 'n nuwe DNA. 'n DNA wat sê sanctified by grace. Gered deur genade. Dan sê hy, ek is met God bekleed. My DNA sê, ek is met God bekleed. Galasiërs 3:27. Want julle almal wat in Christus is, het julle met Christus bekleed. Dit beteken ek het Christus aangetrek. Is dit nie wonderlik? Ek is bekleed met sy genade. Ek is bekleed met sy liefde. Ek is bekleed met genesing. Ek is bekleed en so kan ek opgaan. Ek is bekleed met lankmoedigheid. Ek is bekleed met sagmoedigheid. Ek het eendag 'n preek gepreek waar ek gevra het, weet jou hond dat jy 'n kind van die Here is? Ons sal nie daaroor verder uitbrei nie. Maar ek wil vir Efesiërs 1:13 voorhou. In wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van redding gehoor het, in wie julle nadat julle dit geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Efesiërs 1:13. Verseël. Wat beteken verseël? As ek 'n brief skrywe en ek sit dit in 'n koevert en plak daai koevert toe, is daai brief verseël in daai koevert. En net die persoon wie se naam buite staan, kan daai koevert oopmaak. Ek en u is vandag die brief van God wat hy verseël het in 'n koevert. Nie wonderlik. God het 'n brief van my en jou geskryf. En hy het dit in die koevert gesit. En hy het dit verseël. Hy het dit toegemaak. Vanmôre wil ek vir jou sê, ongeag hoe jy voel, ongeag wat jou omstandighede is, ongeag waar rondom jy beweeg, onthou net altyd, jy is verseël in God. Jy's toegemaak in God. Jy's daai wurmpie wat in 'n kokon toegemaak is. En wanneer daai kokon weer oopgaan, is daar 'n butterfly wat uitkom. Vanmôre wil die Here vir jou sê, in my kokon maak ek jou die mooiste butterfly. Wat is 'n butterfly in Afrikaans? Skoenlapper. Is jy die mooiste skoenlapper wat daar kan wees? Want by DNA sê dit, ek is ook verseël in die Here. Hemelse Vader, baie dankie. Ek is ook. Vanmôre kan ons as gemeente sê, ons is ook.
Maar die mooiste en die beste van al hierdie hele boodskap vanmôre, Here, is, ek is verseël in die Here. Die Here is besig om iets nuuts te maak van my lewe. My nuwe DNA word elke dag hervorm en reggekry. Baie dankie, Here, vir u liefde. Here, dankie vir u genade. Dankie vir u geduld wat u met ons het. Baie keer raak ons so moedeloos. Baie keer raak ons so opstandig. Here, baie keer wil ons handdoek ingooi. Maar dan kom u met die soete Heilige Gees en u verseël ons weer in u liefde. Baie dankie daarvoor, Here. Ons eer u, ons loof u en ons aanbid u vir u goedheid en u guns wat oor ons is in Jesus naam. Amen. Amen. Right, hier die aankondigingswoord. Baie dankie. Gaan in die vrede van die Here. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy trou. En aan u is die mag en die heerlikheid.